Goeiedag en baie welkom hier saam met ons. Ons is besig om te praat oor die oefening van die muurprop, dat ek en jy by God ingeskakel kan bly. En die vraag is dit iets wat jy begeer in jou lewe? Is dit iets waarna toe jy werk? Kom ons gaan lees saam. Paulus wat skryf hier in Filippense 3 vers 12, 13 en 14. Hy sê, nie dat ek dit alles al bereik het of al klaar volmaak is nie, maar ek hou aan jaag om dit myne te maak, omdat Christus Jesus my syne gemaak het. Nee, broers en susters, ek reken self nie dat ek al is wat ek moet wees nie, maar een ding is seker, ek vergeet dit wat agter my lê en strek my uit na dit wat voor lê. Ek jaag wenpaal toe na die hemelse prys wat God deur Christus Jesus aan my gee. Nou hier is die vraag, waarna jaag jy? Paulus sê duidelik, ek jaag om alles myne te maak wat God vir my in gedagte het. Die hemelse prys, die aardse prys, die nuwe lewe wat ek hier op aarde kan hê. Die vraag, waarna jaag jy, is ook, hoe oefen jy? Waarna oefen jy? Wat begeer jy in jou lewe? Begeer jy hierdie verhouding wat God vir jou en my in gedagte het? Hierdie nuwe lewe, die ou dinge is verby, my sonde is verby. Waarna jaag jy in jou lewe? Die meeste van ons jaag na iets van sekuriteit en geld, jaag na liefde, jaag na miskien iets van aftrede en genoeg en pensioen en al hierdie gejaagde dinge. Besef jy dat jou gejaag wys waar jou hart is? Begeer jy die verhouding met God wat dit kan wees, dan sal jy daarna jaag in jou oefeninge, in jou tye in gebed, jou tye in die woord, jou tye in die kerk, jou tye saam met hom. Wys waarna jy jaag. Kom ons jaag na hierdie verhouding wat God vir jou en my tot ons beskikking stel. Kom ons bid daarvoor. Hemelse Vader, baie dankie dat soos Paulus jaag na 'n verhouding met U, na al die beloftes, na tyd saam met U. Help ons dat dit ook ons doel en ons droom sal wees. Dat dit ons eerste en grootste prioriteit en begeerte sal wees om U te ken en 'n verhouding met U te geniet. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen.